voor te staan en vir 'n bietjie van Pink te doen. Kan ek 'n bietjie hande klap vir Ryder? Yeah! Ons moet julle saam van Pink doen. Hy gaan die meeste van die werk doen, want hy het 'n amazing stem. Ek sal saam met jou die choruses doen dan. Dan weer ons mooi. Cool. Hallo allemaal van Windgat, baie dankie dat jullie hier gekom het om vir die pragtige Talana te ondersteun. Hierdie song by Pink, ek dink het baie te doen met ons allemaal gaan weer kak. Jy weet, maar ek vind ons allemaal kom beter daar uit. Ons sê gaan vir ons hy koor slaan en baie dankie dat jullie allemaal hier is so na, dat ons hierdie moment kan deel met mekaar. Yeah, Dev! So, do it! Cry.